Wat is 'n huis sonder 'n moeder? Daar's 'n nuwe film wat hierdie onderwerp met deernis en piëteit aanraak. Das, jy moet lekker eet, hoor. Maar mami, van in my kamer is daar 'n perd en 'n koei en hulle wy in die aande. Boetie moenie stories maak nie, hoor. Boetie moenie jok nie. Ek dink nie ek wil meer my pap hê nie. Ag, eet jou pappies toe. Nee, Ag, maak soos mami sê toe. Ek sal nie en ek wil nie en ek gaan nie. Mami, boetie kom onder die tafel. Waar ek stamp haar nie. Oh, het jy al jou tassie gepak? Ek wil gaan nie, maar ek is siek. Ag, jy is nie so siek. Jy moenie verspot wees dat julle twee. Gaan pak jou tassie en eet jou pappies. Ek wil nie gaan nie. Ek wil nie my pap hê nie. En in my pap hê nie. Nee. Julle het my gesoek en julle het my gesoek en nou het julle my gekry. Hou julle fucking bekke! Jy sal skool toe gaan en jy sal jou pap vreet of ek voer julle vir helwolwe wat aan julle sal vreet terwyl julle lewe. Al vlug die kinders weg, sal die vloek van die mammy hulle vir ewig agtervolg. Boeta wat weghardloop van sy verlede en uiteindelik geluk vind as swembad skoonmaker, het nog altyd die vloek van die mammy in sy agterkop. Maak nie saak waarheen hy gaan nie of wat hy doen nie. Telkens word hy sien tergend herinner aan daardie traumatiese jare saam met die mammy. Wat die hel gaan met jou aan? Ek is jammer mevrou. Ek het gedink u is iemand anders. Ek het jou gehuur om my swembad skoon te maak en nou skree soos 'n maarvark. My lewe is onherroepelik opgefok deur die mammy. Ek is jammer mevrou. Oh, shame. Die mammy. Sy suster, Sissa, vind geluk as haarkapster. Maar selfs die perms en die dyes kan nie die mammy se vloek van haar weghou nie. En telkens skrik sy haar melk suur. Wat? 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 Jy's nie my mammy nie. Ken jy die vloek van die mammy? Mammy, Onthou, moet daar nooit te ver dryf nie. Wees maar altyd gehoorsaam, want as sy snap, kak jy af vir die res van jou lewe. Die mammy, nou in 'n huis naby jou.